Dis 'n voorreg om weer vir u te sê baie welkom by 'n uitsending van 'n erediens van die NG Gemeente Kempton Park Oos. Ons is baie bly dat jy gekies het om hierop in te skakel. Maak ook 'n punt daarvan om hierdie boodskappe te deel met mense wat jy dink dalk baat kan vind daarbey of dit dalk baie nodig het. Ons bid en vertrou ook dat dit met julle goed gaan in julle persoonlike omstandighede, waar julle ook al deel in ons eredienste. Kom ons begin ons diens in die naam van die Here. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Amen. Genade vir julle en vrede, dit kom van God ons Vader, en van die Here Jesus Christus, deur die wonderlike werking van God, die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Here ons God, ons aanbid U as die lewende, opgestane Here Jesus Christus, die Seun van God, self God, ons Verlosser. Dankie dat ons in hierdie tyd van die kerklike jaar kan onthou, dat dit nou die tyd is na Paasfees, na die kruisiging, na die opwekking, die 40 dae, waarin U verskyn het aan mense, laaste opdragte gegee het, maar bovenal vir mense die geleentheid gegee het om te weet, U leef en U oorwin. Here, ons wil bid dat U ons erediens sal seën en dat ons iets sal leer uit U woord, dat het ons regtig sal help om diep en nugter na te dink oor so baie van dit wat ons dikwels onnadenkend doen. Verder wil ons bid vir die nood van ons hele wêreld met al sy uitdagings, maar dan in amper teenstelling daarmee ook die nood van elke individu. En weer dankie sê dat U ons ken as individue. Here, seën die verkondiging van U woord nie net deur ons gemeente nie, maar deur so baie en reg oor die wêreld, en dankie vir die wonderlike voorreg van die internet en van Facebook en YouTube en die geleentheid om by soveel meer mense op hierdie manier uit te kom. Baie dankie daarvoor. Laastens wil ons ook bid dat U in U genade met elkeen sal wees wat hartseer is. Ons is so bewus van 'n hele paar huisgesinne wat in die laaste 3 weke in ons gemeente geliefdes aan die dood afgestaan het. Gee die troos wat net U kan. Ons vra dit alles in afhanklikheid van U. Amen. Geliefdes, ons gaan vandag 'n baie interessante gedeelte lees uit die Bybel kort, en dan ook 'n baie bekende gedeelte, een van daai gedeeltes wat mens maar so mee groot geword het. Hierdie 2 gedeeltes staan bymekaar in Markus hoofstuk 11. Markus hoofstuk 11. Ek gaan eers lees van vers 12 tot 14, dan vers 20 tot 21, en dan die gedeelte daartussenin lees, vers 15 tot 19. Die opskrif is die vervloeking van die vyeboom. Toe hulle die volgende dag van Betanië af teruggekom het Jesus honger gekry. Hy sien toe op 'n afstand 'n vyeboom met blare aan, en gaan daarheen om te kyk of hy nie miskien 'n vy daaraan kry nie. En toe hy daar kom, kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Hy sê toe vir die boom, van jou sal niemand tot in der ewigheid ooit weer vye eet nie. Sy disippels het dit gehoor. Dan vers 20 tot 21. Toe hulle die volgende môre vroeg by die vyeboom verbygaan,
sien hulle dat hy tot in sy wortels verdroog is. Gedagtig aan wat Jesus gesê het, sê Petrus vir hom, Rabbi, kyk, die vyeboom wat u vervloek het, is verdroog. Maar tussen die vervloeking van die vyeboom en die feit dat hulle dit die volgende dag sien, dat hy heeltemal verdroog het, is daar nog 'n gedeeltetjie, vers 15 tot 19, die baie bekende storie oor die reiniging van die tempel. Ek lees dit. Hulle kom toe in Jerusalem aan. Jesus het na die tempel toe gegaan en die mense wat op die tempelplein besig was om te koop en te verkoop, daar begin uitjaag. Die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi. En hy het niemand toegelaat om goed oor die tempelplein te dra nie. Toe het hy die mense geleer en vir hulle gesê, staan daar nie geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees nie? Maar julle het dit 'n rowersnes gemaak. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes het dit gehoor en het na 'n plan gesoek om hom om die lewe te bring, want hulle was bang vir hom, omdat al die mense deur sy leer aangegryp is. Toe dit aand geword het, het Jesus en sy disippels uit die stad weggegaan. In 'n kort inleiding wil ek stilstaan by 4 vrae, interessante vrae, wat 'n mens oor hierdie gedeelte kan vra. Die eerste is die kwessie van 'n wonderwerk, maar 'n negatiewe wonderwerk. Ons is so gewoond dat Jesus, wanneer hy wonderwerke doen, doen hy positiewe wonderwerke. Dis of blindes wat sien, lammes wat loop, mense wat deur demone besete is, wat bevry word. Hy maak 'n storm stil, hy verander water in wyn, hy vermeerder die broodjies in die vissies. Dis alles positief. En ek het nog altyd gesê, hierdie is volgens my die enigste negatiewe wonderwerk wat Jesus gedoen het, om iets in die natuur te vervloek. Daar's 'n vriend van my, hy is intussen oorlede, wat van my verskil, Quintus Smit. Hy het altyd gesê, Bram, daar is 2 negatiewe wonderwerke wat Jesus gedoen het. Nou het ek gesê, nee, daar is net hierdie een. Quintus het volgehou, Jesus het 2 negatiewe wonderwerke gedoen. Die ander een was volgens hom, toe Jesus Petrus sy skoonma genees het. Ek laat dit maar vir jou oor, om daaroor te oordeel. Die tweede interessante vraag in die inleiding. Dit wat hier gebeur rondom die vyeboom, klink vir ons, met die eerste lees, heeltemal onregverdig. Ek bedoel, daar staan pertinent, dat dit nie vye tyd was nie, en Jesus het gekyk of hy nie miskien 'n vy aan hierdie boom kry nie. Klink heeltemal onregverdig. Dan 'n belangrike vraag, waarom die onderbreking in die verhaal? Waarom lees ons eers van dit wat daar by die vyeboom gebeur, dan die gebeure in Jerusalem met die vervloeking, met die reiniging van die tempel, en dan weer terug, op pad terug, die sien van die vyeboom wat geheel en al verdroog het. En natuurlik, die 4de en belangrikste vraag oor die hele gedeelte is, wat leer ons hieruit? Wat is die diepste boodskap van hierdie interessante gebeure, ook vir ons in ons tyd? Daar is 2 baie belangrike sleutels vir die verstaan van hierdie gedeelte. Ek gaan dit in 2 afsonderlike punte behandel. Die eerste sleutel is 'n bietjie noodsaaklike agtergrond oor wat daar gebeur het, en 'n bietjie agtergrond rondom vyebome en die stad Jerusalem en die dorpie Betanië wat genoem word. Nou as jy op die kaart gaan kyk, sal jy sien dat as mens van Betanië af na Jerusalem toe kom, dan kom jy so uit 'n suidoostelike rigting. So net voor jy by die stad kom, sal jy waarskynlik heeltemal uit 'n oostelike hoek uit in Jerusalem aankom. Nou, die bome aan die ooste kant van die Olyfberg het gewoonlik 'n bietjie vroeër vye gedra as
die bome aan die res, aan die ander kant van die Olyfberg. Dis belangrik om dit in gedagte te hou. Dan 'n tweede baie belangrike aspek van die agtergrond is dat vyebome, wanneer hulle blare maak, baie kort daarna vye dra. Daar's nie 'n lang periode van blare en dan eers kom die vrugte nie. Dit val byna geheel en al saam. Wat maak dit belangrik? Nou moet ons besef, Jesus kom van die ooste kant af. Hy sien 'n vyeboom met blare aan. Dit word baie pertinent in die verhaal, beklemtoon dat hy sien 'n vyeboom met blare aan. Met ander woorde, die boom self skep 'n sekere indruk. Die boom skep 'n sekere verwagting. Die boom, kan ons sê, dra eintlik 'n sekere boodskap oor. Die oomblik wat die boom blare wys, het mense rede om te verwag dat daar ook vye aan sal wees. Kom ons kyk net weer na vers 13. Hy sien toe op 'n afstand 'n vyeboom met blare aan. En dan lees ons 'n bietjie verder, toe hy daar kom, kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Met ander woorde, nou kan ons bietjie uit 'n ander hoek uit kyk, en letterlik vertaal dat hierdie boom Jesus onder die indruk gebring het, dat hy vye daaraan kan verwag. Maar daar is geen vye nie, net blare, en dit lei tot die vervloeking van hierdie boom. Dan is daar 'n tweede sleutel. Die tweede sleutel lê in die skynbare onderbreking van die verhaal deur hierdie tussenvoegsel oor die feit dat Jesus die tempel reinig in Jerusalem. Wat het die twee gedeeltes met mekaar te doen, en waarom plaas die skrywer hierdie gebeure by die tempel tussen die gedeelte van die vervloeking van die vyeboom en die weer daar verbygaan en sien dat die boom inderdaad tot in sy wortels verdroog het? Wel, Jerusalem is die godsdienstige hoofstad of die hoofsentrum van godsdiens in Israel daai tyd. En dan binne in Jerusalem is die tempel die absolute kernpunt van alle godsdienstige aktiwiteite. Nou, wat verwag mens by die tempel van God? Ek dink ons sou met reg kon sê, mens verwag daar godsdienstige aktiwiteit. Jesus sê, is dit dan nie veronderstel om 'n huis van gebed vir alle nasies te wees nie? Maar wat gaan eintlik daaraan by die tempel? Nou moet ons baie versigtig wees. Ons eerste indruk is, hier's 'n geremoer op hierdie tempelwerf, daarom nou nie binne in die tempelgebou self nie, maar op die plein, die voorhof. Hier is 'n gekoop en 'n verkopery aan die gang. Hier is tafels van geldwisselaars, hier's duiweverkopers en ander weet ons wat lammers verkoop het en so meer. Maar kom ons staan net vir 'n oomblik daarby stil, dat hierdie koop en verkoop en ruil van geld was nie in die eerste plek verkeerd nie. Dit was daar met 'n rede, en dit was oorspronklik 'n wettige rede, maar iets het skeef geloop. Kom ons kyk eers wat was die oorspronklike rede en wat het skeef geloop. Mense het van heinde en verre en van ver in die platteland afgekom na Jerusalem toe, na die tempel toe, om hulle offers te bring. Daar was sekere praktiese implikasies of probleme. Byvoorbeeld as jy vir 3 dae, 4 dae, 6 dae, 7 dae moet reis, en jy moet jou lammertjie daar van jou huis af bring, moet jy daai lam al die pad langs die pad goed versorg. Want as jy by die tempel kom, voordat jy die lam aanbied as offer vir die Here, moet hierdie lam deur die priesters goedgekeur word. Geen lam wat in 'n swak toestand was, of wat enige gebrek gehad het, sou doen of deug as 'n offer vir die Here nie, en dit kon baie maklik deur die priesters afgekeur word. Maar dan het hulle 'n oplossing gehad. Hulle het 'n aantal lammers daar aangehou wat reeds geskik verklaar was, wat reeds goedgekeur was vir offerhande.
en dan kon jy by hulle so 'n lam koop. Ons lees van duiweverkopers. Duiwe was die offers van arme mense, en hulle kon dan duiwe koop by die priesters om te offer. Maar iets het verskriklik skeef geloop. Die priesters, en ek wil 'n Engelse term gebruik, maar ek doen dit doelbewus. Die priesters het begin om left, right en center mense se lammers af te keur. En daarom druk op hulle te plaas, hulle eintlik onder verpligting te plaas, om nou by die priesters lammers te koop. En as jy nou 3 dae, 4 dae, 5 dae geloop het met jou lam, en hy word afgekeur, dan kan jy nou nie eintlik kibbel oor die prys nie. Want jy's nou hier, jy het al die moeite gedoen om hier te kom, en jy wil nou offer, dan betaal jy nou maar vir die lam. Later het die ouens waarskynlik besef, dit help nie eers om jou eie lam te vat nie, want die kans is groot dat hy afgekeur gaan word. Koop maar net 'n lam by die priesters, en so eskaleer die besigheid. En het dit gebeur dat die priesters nie meer op die wese van die godsdiens by die tempel gefokus het nie, maar net op die verkoop van lammers en die buitensporige wins wat hulle daaruit kan maak. Dit het alles oorheersend geword. Dan was daar ook 'n goeie rede hoekom daar geldwisselaars was. Van elke gelowige uit die Judaïsme is daar verwag om 'n bedrag tempelbelasting per jaar te betaal. Ons lees op 'n plek dat Jesus ook aan die vereiste voldoen. Hy het nie die geld nie, maar hy sê vir Petrus, hulle moet 'n lyn ingooi, vang 'n vis, en in die bek van die vis sit daar 'n stater muntstuk, waarmee Jesus hom toe stuur om die belasting te gaan betaal. Maar daar was 'n tegniese probleem met die betaal van tempelbelasting. En dit was dat feitelik al die geldeenhede die afbeeldings opgehad het van keisers of ander mense, konings. En vir die Jode was dit onaanvaarbaar om hulle tempelbelasting te betaal met geld waarop daar die afbeelding van 'n kop van 'n mens is, want hulle het net God as enigste God erken. Maar daar was gelukkige uitkoms. Tyriese geld. Die Tyriese munte was neutraal en het geen afbeelding van 'n mens opgehad nie. So gelowiges het doeteenvoudig tot by die tempel gekom, na die geldwisselaars toe gegaan, hulle gewone munte met afbeeldings van mense op, omgeruil vir Tyriese geld en daarmee hulle tempelbelasting betaal. Natuurlik teen 'n klein bedrag rente, oorspronklik. Maar toe word dit 'n geldmaakstorie en 'n uitbuitery. En word daar buitensporige belastings gehef op hierdie ruil van geld. Nou maak dit sin. Daar by die tempel is 'n klomp aktiwiteit. En mens sou verwag dat dit godsdienstige aktiwiteit was. Maar dis skelmstreke. So ons kan dit onderskei of beskryf as al daai aktiwiteite daar by die tempel was soos blare. Dit het by mense verwagting geskep dat jy ook daar godsdienstige vrug sou vind. Maar helaas toe nie, net blare. 'n Ander term waarmee ons dit sou kon beskryf is skynheiligheid. Daar was 'n skyn van heiligheid, maar daar was geen werklike heiligheid en toewyding aan God en gehoorsaamheid aan God nie. Dit het 'n godsdienstige besigheid geword. Meer as dit het 'n godsdienstige uitbuitery geword. Nou kan ons die ooreenkoms verstaan tussen die boom en die gebeure by die tempel. Die boom het blare aan, maar geen vrug nie. Die blare aan die boom skep by jou die verwagting dat jy vrugte sal vind, maar daar is nie. Die aktiwiteit by die tempel is soos blare, dit skep 'n verwagting, en dan kom Jesus daar en hy vind nie die godsdienstige vrug nie. Ek hou daarvan om na die storie van die vervloeking van die vyeboom te verwys, as 'n storie met 'n les in.
Dit was toe nie so eenvoudig nie. Dit gaan oor 'n baie, baie diep waarheid. En hierdie boom met sy blare, maar geen vrugte nie, dra die boodskap van wat eintlik by die tempel aangegaan het. Het is baie belangrik dat ons sal weet, Jesus het ook op nog 'n tyd en nog 'n plek, het hy basies hierdie selfde waarskuwing of veroordeling gebring oor wat gebeur as daar 'n skyn van godsdiens is, maar nie werklik godsdienstige vrugte nie. Dis regtig 'n verskriklike ontstellende gedeelte om te lees, maar ek wil dit vandag lees. Matteus hoofstuk 7, al van vers 21 af. Jesus is aan die woord en hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam duiwels uitgedryf, en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Ontstellende gedagte om te dink dat mense kan besig wees om te preek, om wonders te doen, maar dat dit alles net skyn is, en dat dit alles net blare is, dat dit nie werklike vrug is nie, dat dit nie opreg is nie. Ons derde punt. Wat is die boodskap wat ons hieruit moet hoor? Wanneer ons enige godsdienstige aktiwiteite beoefen, of enige godsdienstige optredes doen, of enige godsdienstige gebruike nakom, dan is daar 'n baie, baie belangrike vraag. Want hierdie dinge is soos blare. Dit is sigbaar vir die mense daar buite, en dit skep 'n sekere verwagting. Maar daai verwagting kan dikwels 'n illusie wees, as daar te midde van daai godsdienstige aktiwiteite nie werklike godsdienstige vrug is nie. Wanneer daar godsdienstige dinge gedoen word sonder om gehoorsaam te wees aan God se wil. Ek dink ons almal verstaan die beginsel, maar miskien is dit goed om net so 'n paar praktiese voorbeelde uit ons bekende wêreld te noem. Hulle vertel 'n mooi storie van 'n verkeersman wat 'n bestuurder afgetrek het. En toe hy nou by die venster kom en hy praat met die man, toe sê hy, meneer, ek wil net 'n bietjie jou lisensie sien en so aan. Die ou wys toe sy lisensie, maar die verkeersman hou hom aan daar. Hy sê, maar, jy weet, hoekom het jy my nou afgetrek? Hy sê, meneer, want ek is oortuig die motor is gesteel. Die ou sê, man, hierdie motor is glad nie gesteel nie, dis my motor, die naam is in my naam geregistreer. Hy sê, jy kan maar bel en nagaan op die rekenaars met die registrasienommer en so, hierdie is my motor. Verkeersman nou vol, hy sê, ek is oortuig dat hierdie 'n gesteelde motor is. Lang rede kabel. Naderhand sê die man vir hom, wat maak jou so seker dat hierdie voertuig gesteel is? Hy sê, meneer, weet jy, ek het vir so 5 kilometer agter jou aangery. Hy sê, en ek sien hierdie plakkers agter op jou kar, wat sê, Jesus loves you, en I love Jesus, en al die mooi godsdienstige tekste. Hy sê, maar so in die 4-5 kilometer wat ek agter jou aangery het, kon ek nie glo hoeveel mense jy vloek, en vingers voorwys, en hoe jy weet die verkeersreëls en so meer, sommer net minag nie. Toe het ek gedink, is onmoontlik dat die bestuurder van hierdie kar 'n Christen kan wees. My afleiding was hierdie motor moes gesteel gewees het. Sjoe, dis 'n storie wat my diep laat dink. As baie sakemanne wat in my bediening al vir my gesê het, as jy met 'n ou besigheid doen en hy sê vir jou, hy het dit nodig om vir jou te sê hy's 'n Christen, pas op vir hom. Is dit nie skreiend nie? Om as sakeman te sê, ek is 'n Christen, dan maak jy blare, dan skep jy die verwagting van vrug.
En as jy dan oneerlik is daar 'n probleem. As baie besighede en fabrieke wat die mooi gebruik het om die dag te begin met 'n gebed, of selfs met 'n skriflesing en 'n gebed. Partykeer sommer met 'n gebed, 'n skriflesing en 'n boodskap. En dis mooi. Maar as 'n mens dan amen gesê het en die res van die dag word daar oneerlikheid gepleeg en word werkers soos vuilgoed behandel en ingedoen, dan is daar 'n probleem tussen die blare en die vrugte. Iets so eenvoudig as om 'n hangertjie met 'n kruisie om jou nek te dra, en dis pragtig. As jy 'n hangertjie dra met 'n kruisie, moet jy net onthou, daai kruisie is soos blare, mense sien dit. En waar hulle daai kruisie sien, verwag hulle 'n sekere soort van liefde en godsdienstige optrede, godsdienstige vrug. Is dit daar? Ek wil my nou nie uitlaat oor tatoeëermerke nie, maar joe, dit is dan so algemeen in ons tyd. En ek is verstom oor hoeveel mense het spesifiek kruise op hulle liggaam getatoeëer. Dis blare. Mens vra maar na die vrug. Selfs net om kerk toe te kom, en dit moet elkeen van ons besef, is om blare te maak. Wanneer ons kerk toe gaan en ander mense is bewus daarvan, dan verwag hulle vrug in ons lewens. Daar is natuurlik nog baie ander voorbeelde. Ek dink u kan hulle self aanvul. Ek sluit af met 'n laaste een. Troues. Dit is altyd 'n wonderlike voorreg om 'n paartjie te kan trou, en veral as hulle wil hê dit moet 'n Christelike troue wees. En mense moet uit die Bybel uitlees en vir hulle 'n boodskap van God by die troue bring. Dis goed. Maar jy moet nog versigtiger as wat jy jou predikant of pastoor kies, moet jou seremoniemeester kies. Want dit het byna mode geword, dat mense hierdie pragtige Christelike troue in die kerk of in die kapel het. En as jy by die onthaal kom, dan is die tipe van grappe wat daar vertel word, so skreiend in teenstelling met Christelike vrug. Kies mooi, dink mooi daaroor. Ten slotte, hierdie gedeelte in die Bybel noop ons almal om kritiese selfondersoek te doen. As individue, maar ook as kerke en gemeentes. Ek dink 'n ou moet 'n slag weer met 'n vergrootglas kyk na alles wat mens by 'n gemeente doen en vir jouself vra, hoeveel van dit wat ons by die gemeente doen, is blare en skep 'n verwagting. En tot hoe mate voldoen ons aan daai verwagting met werklike vrug in die gemeente. Maar natuurlik ook vir ons elkeen as individue. Onthou, Jesus kyk regdeur skynheiligheid. Waar hy blare sien, verwag hy vrugte. Mag God deur sy Heilige Gees vir ons as kerke, gemeentes, maar vir alles individuele Christene, mag hy vir ons lei om ware vrug te dra. Amen. Here Jesus, u gelykenisse was baie keer verskriklik eenvoudig, maar het ons die diepste waarhede van God geleer. Dankie vir hierdie eenvoudige, negatiewe verhaal van die vervloeking van die vyeboom, waardeur u 'n diep les vir ons almal leer. Gee dit ons ook in die lig van die feit dat dit nodig was om die tempel te reinig, baie krities na onsself, ons kerke en ons gemeente sal kyk, en na alles wat ons daar doen, en vra of ons besig is om dit te doen, en besig is om dit te wees, wat u van ons vra. Ons vra dit in afhanklikheid van u. Amen. Die genade van die Here, Jesus Christus, en die liefde van God, ons Vader, en die seënende teenwoordigheid van God, die Heilige Gees, bly by jou. Amen.